Vandaag gaan ons tijdsverschillen berekeningen doen. Dit is vraag 2 in een NSC-examen aan het einde van het jaar. Om mee te beginnen, bij die tijd ken jij nou al jouw wereldkaart. Dit is jouw wereldtijdzonekaart. En hij dui vir jou die tijdzones aan om die tijdsberekeningen te vergemakkelijk. Wil ik net voor jou een paar hints geven of een paar tips. Nummer 1, wanneer ons naar die kaart kijkt, ga jij voor mij bij die 0 graden lengtelijn of die universele tijdcoördinaat, ga jij voor mij een lijn trekken. Right, so reg in die middel van jou kaart gaan jy dan die 0 grade lengtelijn aandui. Dan, aan die rechterkant van jou kaart, oftewel die ooste, skryf jy dan die woord later bo aan jou kaart. Aan die linkerkant van jou kaart, oftewel soos hulle sê in die weste, skryf jy dan die woord vroeger bo aan jou kaart. Kom ons wees gauw hoe dit lyk. Reg, so daar is jou universele tijdcoördinaat, met andere woorden jou 0 graden lengtelijn. Dit is die lijn wat die tijdzones recht oor die wereld bepaal. Met andere woorden, alle tye in die wereld, in stede oor die wereld, word bepaal, sy tyd word bepaal deur hoe laat dit by die 0 graden lengtelijn is. So op jou kaart gaan jy vir my die lijn intrek. Dan gaan jy vir my aan die ooste kant, oftewel die rechterkant van jou kaart, inskryf die woord later. Graad 12, ons mag nie sê links en rechts nie, ons moet sê die ooste en die weste op een kaart. Reg. So aan die ooste kant gaan jy vir my daar skryf later bo aan jou kaart. In die middel is die 0 grade lengtelijn ingeteken. En dan aan die weste kant van jou kaart, gaan jy die woord vroeger skryf. Wanneer jy nou so na die kaart kyk, hoop ek jy sien die volgende. Indien ek een land in die weste het, en ek wil bepaal hoe laat dit in een land in die ooste is, sien jy wat sê my kaart daarbo? Hy sê vir my, later, met ander woorde, die tyd van die land in die ooste sal later wees teenoor die tyd van die land in die weste. Dieselfde in die teenoorgestelde. As jy weet hoe laat het in die ooste is, en jy wil graag weet nou hoe laat is het nou op die huidige oomblik daar by Donald Trump, dan kan jy sien, my kaart sê, dit gaan vroeger wees, dit gaan vroeger in die dag wees, dit kan selfs die vorige dag wees. Reg, in die middel het ons die 0 grade lengtelijn. Dit is die lijn wat die wereldse tyd bepaal. Met ander woorde, watter tyd dit ook al is, in die ooste of in die weste, gaan bepaal word deur hoe laat dit by ITK is. Indien dit een land is in die ooste, sal sy tyd later wees as die tyd by die lengtelijn. Indien die land in die weste is, sal sy tyd vroeger wees as die tyd by die 0 grade lengtelijn. Ons beweeg aan en dan sal ons sien die volgende. Hulle sê tekene denkbeeldige lijn. So wanneer ons nou wil uitvind die tydsverskil tussen twee lande, dan gebruik ons die volgende reël. Ons trek 'n denkbeeldige lijn tussen die twee lande. As die lande aan dieselfde kant van die ITK is, met ander woorde, as beide lande in die ooste is, of beide lande is in die weste, dan gaan jy sien, wanneer ons die denkbeeldige lijn trek tussen land A en land B, dan sal jy sien dat dit 'n minusteken maak, en met ander woorde, wanneer ons die tydsverskille wil bepaal, trek ons die kleiner getal van die groter 1 af. Kom ek wys gou? So daar is my ITK. Ek wil bepaal die tydsverskil tussen Alaska en Noord en Suid-Amerika, reg. Wanneer ek so na my kaart kyk, het ek my twee lande geïdentifiseer
Ek trek my denkbeeldige lyn in en dan sal jy sien Alaska se tydsone is minus 9. Lima, Peru se tydsone is minus 5. As ek die lyntjie intrek, dan sien ek wanneer ek wil bepaal wat is die tydsverskil tussen land 1 en land 2, moet ek die twee van mekaar aftrek. So met ander woorde, as my een land minus 9 is en my ander land is minus 5, dan gaan ek die twee van mekaar aftrek. Een voorbeeld. Ek wil weet, wat is die tydverskil tussen Suid-Afrika en Sydney wat in Australië is? As ons net gauw teruggaan na die kaart, dan sal jy sien Suid-Afrika is daar en Sydney, Australië is aan die kant. Daar is Sydney en sy tydsone is plus 10. Suid-Afrika se tydsone is altyd plus 2. Dit maak nie saak wat stad in Suid-Afrika geïdentificeer is nie, sy tydsone is plus 2. So, wanneer ek wil bepaal wat die tydsverskil tussen Australië en Suid-Afrika is, ek trek een denkbeeldige lyn tussen die twee en dit gee vir my 'n minus teken. So, Sydney, sy tydsone is 10, Suid-Afrika se tydsone is 2, ek trek die 2 van die 10 af, en dan gee dit my 'n tydsverskil van 8 ure. Met ander woorde, wanneer dit 'n sekere tyd in Suid-Afrika is, is die tyd in Sydney, Australië 8 ure. Dit is 'n 8 uur tydverskil tussen die twee lande. Ons kyk gauw. 'N goeie reël om na te volg is, skryf die stede aan die kant neer soos hy op die kaart verskyn. So met ander woorde, as ons teruggaan, dan sal ons sien, Suid-Afrika is aan die linkerkant, Sydney is aan die regterkant, reg, so wanneer ek hom op die kaart skryf, dan skryf ek vir Suid-Afrika links, want op die wêreldkaart is hy aan die linkerkant, ons sit vir Sydney aan die regterkant, want op die wêreldkaart is hy daai kant. So nou weet ons, die tydsverskil tussen die twee lande is 8 ure. Reg. Nou graad 12, nou moet ons besluit, moet ons die tyd bytel, met ander woorde die 8 ure tydsverskil, tel ons dit by, of trek ons dit af? En dit is die rede waarom ons die twee lande aan die kant van die kaart aandui, soos hy aan die kant van die som aandui, soos hy op die kaart gaan verskyn. Want as ek weet, Suid-Afrika is links, op die heel eerste kaart het ons geskryf, alle lande wat aan die ooste van hy land is, gaan later wees. 'N ander manier om uit te werk of ek die tyd moet bytel en of ek die tyd moet aftrek, is die volgende. As ek in Suid-Afrika is en Australië is daai kant toe, kyk net wat maak my hand, hy maak so, met ander woorde, as daar horlosie is, sal die tyd vorentoe loop. As ek in Sydney, Australië is en ek wil weet wat die tyd in Suid-Afrika is, dan gaan my hand daai kant toe, met ander woorde, hier is die horlosie se gesig. My hand beweeg agtertoe, so die 8 ure verskil trek ons af, as ons na die weste toe beweeg, en die 8 ure verskil tel ons by, as ons na die ooste toe beweeg. En dan sê ek vir jou daar, dit maak het makkeliker om te bepaal, of jy die verskil moet bytel, en of jy dit moet aftrek. Weer eens, eerste een, ons skryf die lande, of die stede, soos ons het op die kaart sien. Jy sit hom op baie kant. So as ek weet die tyd in die land, en ek wil weet wat is die tyd in die land, dan gaan ek die kant toe beweeg, so die horlosie loop aan. As ek die tyd weet in die kant, en ek wil die tyd bepaal, dan gaan my horlosie terugloop. Baie maklike manier om die verskil in die tydsones te bereken, en ook om uit te werk, moet ek nou die 8 ure verskil bytel, of moet ek die 8 ure aftrek? Reg, so, 'n baie maklike
Sommige het ek vir julle daar gegee, een voorbeeld, reg, en het vraag die volgende. Wanneer dit 10:00 is in Suid-Afrika, hoe laat is dit in Bangkok? So die heel eerste ding wat ons doen is, ons skryf die tydsones neer. Suid-Afrika se tydsone is +2, Bangkok is aan die ooste, so sy tydsone is +7. Dan trek ons die verskil af en die groot syfer minus die klein syfer geef ons 'n tydsverskil van 5 ure. Reg. Nou weet ons wat die tyd in Suid-Afrika is. Met ander woorde, hier Suid-Afrika, Bangkok is na die weste. As ek horlosie se gesig kyk, gaan ek vorentoe beweeg. So my tydverskil, my 5 ure wat ek daar gekry het, voeg ek by die tyd in Suid-Afrika. En dit gee vir my 1500 uur in Bangkok. So wanneer dit 10:00 in Suid-Afrika is, is dit 1500 uur in Bangkok. Dan sê ek vir jou daar, en die rede daarvoor is, Bangkok is oos van Suid-Afrika. So ons beweeg vorentoe. Hulle is voor met die tyd, hulle is al reeds 5 ure later in die dag as wat ons in Suid-Afrika is. Die volgende voorbeeld is die teenoorgestelde. Nou het ek vir jou die vraag, indien dit 12:00 in Bangkok is, hoe laat is dit in Suid-Afrika? Die stappe is die volgende. Nommer 1, jy skryf jou 2 lande neer. Suid-Afrika is nog steeds +2, niks het verander nie, sy tydsone is nog steeds +2. Bangkok se tydsone is nog steeds +7. So die tydsverskil is 5 uur. 7 minus 2 gee vir my 5 ure. Nou sê ons reg. Ek weet hoe laat is dit in Bangkok. Ek wil nou weet hoe laat is dit in Suid-Afrika. As ek hier staan, dan wys ek na Suid-Afrika toe. Dan loop my horlosie se gesig terug. Met ander woorde, die tyd wat dit in Bangkok is, trek ek die 5 ure tydsverskil af. En dit gee vir my 7 uur die oggend of 7 uur in Suid-Afrika wanneer dit 12:00 in Bangkok is. Die rede daarvoor, Suid-Afrika is wes van Bangkok. So ons trek die tyd af. Die aarde het nou al reeds verby gebeweeg. So hulle kom nog aan na die son toe. Nog gereel. Hulle sê dat vir lande in die weste, met ander woorde, die lande wie se tydsones minus is, geld presies dieselfde reël as die vorige een. So dit maak nie 'n verskil of dit -7 en -5 is nie. Die tydsverskil tussen Kanada en New York is 7 minus 5 en dit gee vir my 2 ure. So wat ook al die tyd in Kanada is, op die selfde tydstip is New York of 2 ure voor met tyd of hulle is 2 ure agter. Maar dit gaan mos afhang van watter land is in die weste en watter land is in die ooste gedeelte van hulle halfrond. So kom ons kyk gou daar. Die vraag is, as dit 12:00 in New York is, hoe laat is dit in Kanada? Selfde reëls as voorheen. Jy skryf die land soos jy hom op die kaart sien. New York is aan die kant, Kanada is aan die kant. Oos en wes. Links en regs, maar ons mag nie sê links en regs, die graad 12 is oos en wes. Right, so die 2 is daar. Dan sê ons die tydverskil tussen 7 en 5 is 2 uurtjies. So nou, as dit in New York 12:00 is, daar is 'n tydsverskil van 2 ure. New York is aan die ooste kant, Kanada lê wes. So met ander woorde, my tyd gaan terug of my tyd alles agter met die tyd. So ons vat die 12, ons trek die 2 af. Wanneer dit 12:00 in New York is, is dit slegs 10:00 in Kanada. En weer eens die reël sê, omdat Kanada wes is van New York, is die tyd vroeër in die dag as later. Dit bring vir my by die reël graad 12 in
toerisme. Wereldwijd weet mensen dat die 24 uur horlosie werk met 0 tot 12 is dit in die ochtend en van 13 af is dit in die middag, die namiddag en die aand. So ons sê nie 10 uur die ochtend nie. Daar staan nie 10 uur voormiddag nie. Daar staan dood eenvoudig 10 uur. Wanneer jy die som skryf, skryf jy net die tyd is 10 uur. Die volgende reël, so ons het nou gewerk met tydsone verskille of tydsverskille wanneer lande in dieselfde halfrond is. Met ander woorde, hulle is aan dieselfde kant van die invisible, die Ithaca, die lyn wat ons in die middel van ons kaart getrek het. Nou vraag jy jouself die vraag af, wat gebeur wanneer die lande aan teenoorgestelde kante van die Ithaca is? Reg, en daar is die eenvoudige reël. Wanneer die lande aan beide kante van die Ithaca is, met ander woorde, ons is in Suid-Afrika, O'Donnell is daar in Washington DC nou, ons is aan teenoorgestelde kante van die universele tydkoördinaat. En wanneer ons die lijn ingetrek het, soos die vroeëre lijn, en ons vat nou vir Donald is hier so in Washington, en ons is hier in Kaapstad, en as ons hy lijnkie trek, dan sal jy sien daar, waar jou Ithaca daar afkom, maak hy so een lijnkie, en dit graad 12 is een plus teken. Met ander woorde, as my een land in die ooste is, en my ander land is in die weste, dan tel ek die tydsone verskille op. Ek tel die tydsone by mekaar. Dan gee dit vir my, indien dit 1600 uur in New York is. Luister mooi, 1600 is nie 4 uur nie. It's not 4 o'clock. 4 uur is 04.00. Dit is 1600. So indien dit 1600 in New York is, hoe laat is dit in Sydney, Australië? Wanneer ons terug gaan na ons kaart toe, dan gaan ons die volgende sien. New York is hier so. Sydney is daar aan die kant van die universele tydkoördinaat. Met ander woorde, as ek een denkbeeldige lijn oor die middellijn trek, gee dit vir my een plus teken. So ek moet New York se tydsone, wat minus 5 is, bijvoeg by Sydney, Australië sinne wat plus 10 is. En dan gee dit vir ons 15 ure. Jy sien, as dit een plus en een minus tydsone is, tel ons die twee by mekaar. As die tydsone dieselfde is, as dit albei plusse is of albei minusse is, dan trek ons die twee af. So, die tydsverskil tussen New York en Sydney is 5 plus 10, dit geef jou 15 uur. So met ander woorde, wanneer dit 1600 uur in New York is, Sydney, Australië, sien jy waar is New York? Sydney is aan sy ooste, met ander woorde, my horlosie gaan aanstap. So ek gaan die 16 vat, en ek voeg 15 uur by. En as ons op wiskunde sommetjies doen, graad 12, dan kry ons 3100. So wat ons doen is, ons weet by die tyd, want ons is in graad 12, dat een gewone dag net 24 ure het. So hy het nou al by die 24 voorbij gestap en nog 7 na dit. Dit gee vir ons wanneer die tyd in New York 1600 uur is, is die tyd in Sydney, Australië 7 uur. So as iemand nou 7 uur die oggend wakker skrik in Sydney, en hy besluit, kykie, ek wil nog gauw vir Donald Trump phone. Dan wanneer dit 7 uur in Sydney, Australië is, is dit al reeds 1600 uur in New York. So jy kan nog maar phone, want hy is al wakker. Reg. Die volgende som, vra die vraag, indien dit 6:30 op 'n Sondag in Suid-Afrika is, hoe laat en watter dag is dit in Tokio? Graad 12,
Wanneer jy tyd somme doen, wanneer jy tyd so in die somme doen, is dit baie belangrik dat jy jou som moet lees. Jy moet lees wat vra die examinator, groot woord, examine, die ou wat die toets opgestel het, ne? Wat vra hy? Wat wil hy hê jy moet uitwerk? In die vorige sommetjies het ons net uitgewerk hoe laat is dit? Hoe laat is dit in die een land in vergelijking met die ander land? Nou vra die som vir jou om twee dingetjies uit te werk. Die eerste een is, hoe laat is dit? Wat is die tydsverskil tussen die twee lande? En die volgende een, watter dag is dit dan in die land wat onbekend is? Want by die bekendes is Sondag 6:30 in Suid-Afrika. Nou gaan kyk ons na die som. Suid-Afrika is in die ooste. Tokio, waar die hoofstad is van Japan, is ook in die ooste. Met ander woorde, ons gaan weer terug na die vorige een, waar ones dieselfde tydsones het. So, as ons wil uitwerk, wat is die tydsverskil? Vat ons die 9 en ons trek die 2 af en dit geef ons 'n 7 ure tydverskil. Suid-Afrika is aan die weste en ons beweeg na Tokio toe wat in die ooste is. Met ander woorde, die 7 uur tydsverskil word bygetel by die tyd wat ons reeds ken en dit is die tyd in Suid-Afrika wat 6:30 is. Wanneer ons dus die 6:30 plus die 7 ure byvoeg, kry ons Tokio tyd is 13:30 en dis nog steeds op die Sondag. Sien jy, hy het nie verby die 24 uur beweeg nie, so dit is nog dieselfde dag. Baie keer sal jy sien in 'n eksamen vra hulle vir jou, partykeer vra hulle vir jou, watter dag is dit? Dan kan jy die dag self skryf soos 'n Sondag. Of jy kan skryf dieselfde dag, want dit is nog dieselfde dag wat dit in Suid-Afrika is, is dit in Tokio. Maar soos ek reeds gesê het, wat vir jou van belang is, is wat vra hulle? Jy kan die dag skryf, wat dit ook al is, maar aan die einde van die dag, graad 12, gaan hulle kyk na, as hulle vir jou vra vir die tyd, gaan hulle kyk na die tyd. Jy skryf die tyd in die 24 uur horlosie tyd. Jy skryf nie in die oggend nie, jy skryf nie in die aand nie, want ons gebruik die 24 uur tyd sodat mense nie kan deur mekaar raak nie. Reg, ons kyk na die volgende som. Hierso het ons twee stede wat in twee verskillende halfronde is. 'N reisagent in Hong Kong skakel op Vrydag 12 Desember teen 8 uur die ander agentskap in New York. Hoe laat en watter datum is dit in New York? Weereens, nommer 1, ons bereken die tydsones. Ons kyk in watter halfrond is dit. Dit is op jou kaart skryf jy die land of die stad aan die kant waar jy vir hom sien op die kaart. Dit maak het makkeliker om te weet, moet ek my tydsverskil aftrek of gaan ek my tydsverskil saamtel? Reg, New York is in die tydsone minus 5, Hong Kong is in die tydsone plus 8, dit het vir ons gesê, reg aan die begin, die tydsverskil is dus 8 plus 5, want hulle is aan beide kante van hy ITK, hulle het so een denkbeeldige plus teken gemaakt, hulle is aan beide kante en dit gee vir ons een tydsverskil van 13 ure. Reg, so dis die eerste gedeelte, elke som graad 12, elke berekening, elke bewerking wat jy vir tydsone somme doen, die eerste ding wat jy doen is daai, watter tydsone hulle is en wat is die tydsverskil. Jy gaan punte optel of jy gaan punte verloor deurlopend in die berekening, in die calculation. Nou sê hulle vir jou, 8 plus 5 is 13 ure tydsverskil. Ons weet wat die tyd in Hong Kong is. Tyd in Hong Kong is 20:00. Reg?
Nou wil ek weet, wat is die tyd in New York? En New York is aan die weste, so die tyd gaan terugloop. Nie letterlik terugloopie. Reg? So ek vat my 20, 100, ek trek 13 van dit af. En dan, die tyd in New York is 700. Reg? En, jy sal sien, is nog dieselfde dag. Hy het nie deur, of hy het nie verby die 24 beweeg nie. So dit is nog steeds 7 uur, Vrydag die 12de Desember in New York, wanneer iemand uit Hong Kong uitskakel.